Julle, ons is hier so in Skoenmakerskop in Port Elizabeth en ons het voertuig gekoop by die dame op Kleinhoeve en mevrou, kan vir ons sê, hoe was die diens gewees? Ja, net soos al die vorige kliënte is julle diens byk. Baie vriendelik, aangename persone en geweldig goed. Baie dankie. Dankie mevrou.